W4, lesing 4. So die motief van 'n koninkrykskarakter. So hierdie hele module D, 5D, het gehandel oor die motief van jou hart. En jy kan vir mense goed wegsteek, en jy kan alles doen, jy kan vir God goed wegsteek. Right. So ons sien so in Matteus 6, vers 19 tot 24, as iemand om het kan hulle vir ons skryf so lang, dan is ons nog bietjie. En ons praat van skatte van die hemel. Ons is skatte in die hemel. Ek kan sê, maak vir die skatte in die hemel. Ja. Bergpredikasie vervolg, die skat in die hemel, die gesonde oog, die twee Here, die koning oor die lewe, van vers 19. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Okay. So, wat my kwaai is daar, hy praat, waar moet jou skat lê? Nou maak hy stelling, daar waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. So, die skat is, wat is die kosbare ding? Die skat is iets wat kosbaar is iets wat jy wil hê. So, hy sê dan, as jou skat hier op die aarde is, jou hart heeltyd neig na daai skat toe. En as dit in die hemel is, dan gaan jy heeltyd dit na. En dan sê hy daar vir jou oog, is jy dan vir jou liggaam, as jou oog nie reg is jou hart, is jou binneste donker. En dan praat hy ook van die twee Here, dan praat hy van, jy kan nie God en Mammon dien. Want wat gaan dit, as jou oog op geld is, dan gaan jy God nie raak sien. Want dan beteken dit, jy gaan net geld jaag. So, jy kan nie sê, jy wil net die geld hê, en jy dien die Here. So, daar is nie 'n probleem met die geld, maar as jou oog op God gevestig is, dan is geld op by saak. Want dan is dit jou voorsien. Maar as jou oog net op rand en sent gefokus is, dan is jou voorsiening die rand en sent. En dan is dit nie goed. Kijk, kom ons kyk wat sê die is. In hierdie deel van Jesus se lering, praat hy oor die mens se liefde vir aardse dinge. En ek meen, hoe van wanneer sy te brei oor dit, iemand julle weet, dis voor die hand liggend. Mense hou van mooi goedjies. En dis hoekom daar kort nuwe dinge is. En een ding is mooier, want hulle trigger jou begeertes, as dit so kan stel. Ek meen, kyk 'n vrou wat nou hou van skoene. Daar is nie net een paar skoene nie, een soort. Die een het 'n strik hier, daai is 'n rooi, daai is 'n geel, en ek weet nie of julle skoene mense is. Handsakke, mans met karre, motorfietsse, gereedskap, wat ook al. Daar's altyd 'n dingetjie wat mense wil hê, wat mooi lyk en wat ook al. So, dit is waarmee die wêreld jou lok. Maar die Here sê, jy kan nie dat daai ding oorheers nie. Dit is nie verkeerd om nuwe skoene te kry nie. Maar
as jy nou 2 of 3 paar skoene het vir elke geleentheid, dan nou dalk hier by 10 en 20 paar uit te kom, is dalk nou 'n bietjie oorboord. As jy hoor wat ek sê. Of Hoeveel het jy Celine Dion gehad? Sy het 'n warehouse vol gehad. Ja, maar sy het ook op R2 spullen gehad en elke dag aan en Nou ja. Ja, sy sê, Nou ja. paar is min, ja. vir party. So die Jesus praat eintlik oor die mense se liefde vir aardse dinge. By ons bestaan is daar 'n innerlike geneigtheid om dinge te wil besit. En ek meen gaan kyk maar na kindertjies van hoe klein, dis myne. Nee, dis myne. Hulle wil nie deel nie, maar dis myne. Want hy wil 'n besitting hê. Ja, by elke winkel is speelding. Net so. So dit word bewys deur al die items en produkte wat op die mark is. Die mens is voortdurend besig om allerlei nuwe dinge uit te dink met een uitsluitlike doel, die verwerwing van rykdom en die skep van 'n omgewing van gemaksigtigheid. En dit is wel so. Ek meen, vat nou net in hierdie tegnologiese era waarin ons leef. Hulle wil met tegnologie alles vir jou gemakliker maak. Alles vir jou lekkerder maak. Ek meen, jy kan deesdae alles op jou selfoon doen. En jare terug was 'n telefoon 'n dingetjie wat daar in 'n hokkie gestaan het en dis met 'n plug-in gewees. En die eerste selfone kon jy net bel. En dit was groot. En ek meen, daar was nie op 'n skermpie druk nie. En ek meen, so die goed aangegaan, dat nou is die ou se selfoon sy alles. Dit doen amper dieselfde werk as 'n rekenaar. Dit is jou e-pos. Jy kan print van 'n selfoon af. Jy kan foto's neem. Ek meen, dit het jou kamera vervang. Jy kan 'n video neem. Jy kan so nou nog bel ook as daar syne is. Whatever. Ek meen, jy kan musiek luister. Jy kan ek het eers al die kennis wat jy kan doen. Miskien weet jy nog meer wat jy als met jouself ook kan doen, maar mense doen amper alles met hulself. Baie goeders. Ek meen, dink bietjie daaraan. Jare terug jy met checkboek geloop. Net blaadjies uitgeskryf vir alles. Nou, en jy het eers meer kaart nodig. Jou selfoon is nou jou kaart. So, julle verstaan, die mense dink sulke goed uit. En dit maak, dit jaag rykdom, en as jy dit kyk, maar ook, dit is gemaklik. Want ek meen, dan het jy net jou voetjie nodig en dan is jy reg. Nou, sonder jou foon. Ja, dan is Dis jou die lewe meeste daarmee. mense se hele lewe. Net so. So ja, alles in hierdie lewe draai om geld met hoofsaaklik 2 fokuspunte. Want ja, dan kan 2 goeders jy moet dit doen. Hoe kan ek dit bekom? So, hoe kan ek dit kry of meer van dit kry? En dan, hoe kan ek dit weer uitgee? Wat kan ek dan weer koop? So, dis heel eenvoudig. Die wêreldstelsel het geweet. Ek dink is daar iets, 'n sê ding wat gesê iets van money makes the world go round. So ja, dis die fokuspunt. En ek meen, kyk vir iemand wat verslaafing het in die dop, waar daar weer robot staan. En dan nie noodwendig kos eers gee, maar geld hê. Want geld kan vir enigiets koop wat jy wil hê. So dit gaan nie eens net oor die behoefte nie, van oor geld. En ek weet, dis nou maar dit. John MacArthur sê, we are strongly inclined to be wrapped up in seeking, acquiring, enjoying and protecting material possessions. Dit is ongetwyfeld so, dat die meeste van ons tyd deurgebring word deur na materiële. Loop die tong.
dinge te soek, dit te bekom en dit dan te geniet en in die proses te beskerm. Ek dink dit 'n bietjie. Ek weet nie hoe moes dit gewees het in die Bybelse tyd. Ek weet of hulle regtig gewerk het vir geld en of hulle maar net goed getrei het. Ek weet nie presies hoe dit gewerk het. Maar dink dit vandag. Die stelsel is so gewerk dat jy met jou oormik werk. Jou hele lewe lang totdat jy amper dood neerslaan. En net eintlik om nooit geld te kan hê nie, as ek dit so stel. Want dit wat jy kry, moet jy uitgee want jy moet leef. So nou moet jy werk, want jy moet geld kry, en dan moet jy dadelik uitgee, want jy moet leef. So, geld, die op sigself, ek meen, wat kan vir jou kos koop en alles, hou jou hele lewe jou besig. En ek meen, ek sê altyd, geld is 'n snaakse ding, want dit word altyd klaar. So ek weet nie of julle geld oud word, maar vir een of ander rede word dit klaar. Ja, dan kry jy mens kans om meer te word. Spaar die sakgeld, word dit ook klaar. Nee, myne bly net dieselfde hoor. Okay, nee, dis goed. Jy sal sien as jy ouer word, nee, dat is al 'n gat in jou sak. Dan is dit nie sakgeld nie, want dit val net deur. Ek het, toe hulle nou kleiner was, het ek altyd vir hulle gesê, alles gaan nie oor geld nie, maar alles gaan oor geld. Dit moet nie vir jou die wees waar jy jou dinge nou weet nie. Toe sê ek maar, as jy nie daai R30 het nie, of R20 het nie, gaan niemand vir jou die broodpersent gee nie. Ek sê jy moet hom koop. Ek sê so, alles moet nie oor geld gaan in jou lewe nie, soos nou om geld raak te jaag, dat dit vir jou 'n mangel word nie. Maar as jy nie geld het nie, kan jy ook nie leef nie, kan jy ook nie dinge doen nie. Ja, dit is so, want kyk, dit gaan oor die bron, en dis nou juist wat ons nou gaan hanteer, is dit gaan oor die motief van jou hart, wat jou fokuspunt. Maar as jy vat, ons praat nou oor geld, want dit is die fokuspunt van die wêreld. En as ons die eindtyd lees, ek weet wat hy praat van daai merk, en dan gaan jy kan koop nie, en jy gaan dit verkoop nie, en alles, waaroor gaan dit? Want as jy die geld kan manipuleer, of beheer, kan jy die mense beheer. En dis hoe die wêreld, in elk geval die mense, in 'n rigting kan druk. So dit is scary, maar dit is ook iets om na te kyk. Want onthou nou, die fokuspunt sal julle sien nie, ons kan nie funksioneer in dieselfde koninkryk nie. In die hart van die mens bestaan die geneigtheid om sy lewe te bou rondom besittings, omdat dit ons betekenisvol en suksesvol laat voel. Aardse rykdom gee aan ons die gevoel van mag, en gedurende die tyd toe Jesus die boodskap gepreek het, was daar die gedagte dat rykdom altyd 'n teken is van God se seën. Kom ons kyk, Deuteronomium 28 vers 1 en 2. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal, as jy luister na die stem van die Here jou God. In die bogenoemde skrif word rykdom en voorspoed beloof, maar dit beteken nie dat alle mense wat ryk is kwalifiseer binne die raamwerk van hierdie skrif nie. Deuteronomium 28 bevat nie net 'n belofte van voorspoed nie, maar dit koppel blywende voorspoed aan 'n voorwaarde. As jy aan God gehoorsaam is en doen wat hy sê, dan sal die seëninge oor jou kom en jou inhaal. Uit Jesus se woorde is dit duidelik dat daar 2 tipes rykdom is. Eerstene, daar's 'n rykdom wat God nie behaag nie, omdat dit verkry is deur geldgierigheid, oneerlikheid, misleiding en talle ander verkeerde morele waardes. En uit Jesus se prediking is dit duidelik dat hierdie rykdom uiteindelik tot niets sal gaan. Hy noem dit skatte
van die aarde waar mot en roes verniel. Die ander rykdom waarna Jesus verwys, is die skatte van die hemel, wat deur niks aangeraak kan word nie. Matteus 19 vers 21. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde nie, waar mot en roes verniel en waar die diewe inbreek en steel. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel, waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Nou, ek moet vir julle sê, het sal wonderlik wees, as daar nie diewe is nie, of mot of roes. Dink net bietjie daar, want ek meen ons leef in 'n tyd, ek meen, ek praat nou met hom nie oor daai tags, want jy kan niks nergens los nie. Want alles loop weg. Ja. So, goed op die aarde, en hy sê, het gaan gesteel word, mot en roes gaan dit verniel, het gaan tot niet gaan, het is nie blywend. Maar skat in die hemel, is blywend. So dit is wonderlik. En hierdie lering, wat Jesus bring, is daar 3 aspekte wat hy aanspreek. Net een skat, net een visie, net een meester. En nou gaan ons na hulle kyk, en dit was al 3 vervat in daai stuk wat hy vir ons gelees het. Die eerste ene van net een skat, moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde nie, die Engelse Bybel sê, do not lay up for yourself treasures upon the earth. Wat treffend is die feit dat die grondwoord vir bymekaar maak en vir skatte in Grieks dieselfde woord is. As 'n mens hierdie woord direk sou vertaal, staan daar, do not treasure up treasures for yourselves. Die voorstelling wat Jesus hier maak, is dieselfde as om geld in hoopies op te stapel of dit in 'n reguit ry uit te pak met die doel om te bepaal hoeveel geld jy het. Is dit nie maar presies hoe ons maak as ons rykdom wil bepaal? Ek weet altyd in die kinderstories, die ryk ou dan staan die geld gestapels. En dit is wat hy my hierso sê, is, as dit jou fokus is dit om jou rykdom te meet. Ek meen, as jy hierdie ouens vat wat die rykste in die wêreld is, waaroor gaan het? Hulle wil op 'n ranglys kom, van ek is die 10de rykste ou in die wêreld, of die 100ste rykste ou in die wêreld, die eerste rykste ou in die wêreld. Maar dink net, daai ou leef nie sy geld uit. Al het hy wat in die bank, hy kan op 'n konto en hy niks met dit eintlik doen nie, want hy het alles wat hy wil hê, en nou word dit maar net 'n syfer. Maar daai syfer is onbelangrik, want hy wil dit opstapel, hy wil hom meet, hierso waar trek hy, is hy nou die beste? Hoe loop sy saak? Maar eintlik, wat baat dit nie? Dit sê, jy so van die kraan so uitstap, wat sê jy altyd? As Henny sê, party mense sê, hulle weet nie waar is die einde van hulle skatte nie. Henny sê, hy weet presies waar is die einde van sy skatte. Hoeveel dae voor wat? 3 weke voor payday, sê hy sê, daar is die einde van sy skatte. Hy weet presies. Alright. Die gedagte waarna Jesus hier verwys, is berging of stockpiling, wat dui op rykdom wat nie gebruik word nie. Met ander woorde, dit is waar ons rykdom versamel vir ons eie gemak en gemoedsrus. In Lukas 12 vers 16 tot 21 lees ons van Jesus se verhaal oor die ryk dwaas. Kan iemand vir ons al daai stukkie gou lees? Dis 'n baie gedeelte. Nee, ek kan ook lees Lukas 12, 16, 21.
net. So die, daar. Okay. Toe vertel hy binne hierdie gelykenis, 'n ryk man se grond het goed gedra, en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen, want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit sal ek doen, ek sal my skure afbreek en groter bou, en ek sal daar vir my opbrengste en my goed insamel, en ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem, rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas, in hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis. En wat jy gereed gemaak het, wiesens sal dit wees? So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. So, sien julle weer eens daarso, want onthou ons praat nie oor die motief van die hart. En in daai gedeelte, waaroor gaan dit? Daai ou se trots lê in sy eie hande werk. Hy vir homself sê, wie wat ek het nou goed gedoen. Wie wat ek het dit gemaak. Ek hoef nou nie meer te werk nie, ek het hoope by mekaar gemaak, ek kan dit nou net geniet. En dan sê die Here daar, jy is 'n dwaas, want jy kyk na al die aardse goed wat jy nou bekom het en reg gemaak het. Maar jy weet nie asof jy môre gaan sien. Wat word van al die aardse besittings wat jy nou bymekaar het? Van al die hoopies wat opgestapel is. Wie sin gaan dit word? Jy kan niks met dit maak. So as jy weg is, dood is, en jou fokus was daai besittings, jy los dit net nie. Kan niks aanvang. Geen skat in die hemel. En dis die ding. So al daai goeders verloor jy. En jy kan niks van dit geniet nie. Jy kan niks van dit hê. En ek het al baie keer gedink, wat ek vir my net sê. Mense, en ek het my fokus kwaai gedraai rondom dit, want ek meen jy word gesê, wie wat, jy moet hard werk as jy jonk is, dan moet jy eenkant sit en jy moet geld bymekaar maak, want eendag op jou ou dag, dan jy kan dit nou sien tot die dag dat jy dood is. Ek meen, jy moet seker maar voorsiening maak as jy dit kan doen, en al die goeders is fyn, ek verstaan het. Maar jy besef ek, as jy nie die lewe geniet, en die goeie van die lewe geniet, nou, wie weet, of jy eendag gaan sien. So as jy, baie mense, ek het so hard gewerk, om op 65 af te tree, en as hulle op 65 of 70, wat ook al nou die lewe wil geniet, dan net 'n jaar of 2 dan sy dood. Ja. Nou, waarvoor? Jy het jou bemoei alle jare, vir niks. Jy het niks geniet op die aarde. So wat dit is as jou fokus net daai is. Dit alles waarvoor jy leef. Wat is daai wat sê, eet en drink, want môre is jy ook dood. Môre sterf jy. Môre, ja, eet en drink vandag, maar môre is jy ook dood. En ek het al baie keer gedink, aansienlikkies mense, hulle kan al kinders op vakansie gaan. Maar hulle gaan. Hulle het nie, daar waar die petrol klaar is, daar maak ons 'n plan. Maar daai mense, geniet die lewe. Hulle fokus is nie, ek moet nou soveel rand en soveel. Hulle gaan nie. Die Here sal voorsien. En hulle geniet die lewe. En hulle het 'n goeie en 'n vol lewe. En die ou wat ryk is, kan alles koop wat hy wil hê, maar dan kan hy nie die lewe geniet. Ja. So dit gaan oor, waar is jou fokus? Waar is die motief van jou hart? Ja, en jou, soos ek wil net nog baie gesê, daai mense wat hulle geld so moet sien, vir hulle is dit hulle plaas hulle vertroue op dit. As ek in die moeilikheid raak, of as iets gebeur, of wat ook al, ek vertrou op ek kan dit sien. Dit is daar, dit sal my, en dit moet nie so wees nie. Jy moet vertrou op God, dat
hy sal voorsien vir, ek bedoel, ek dink ook nie 'n mens moet net roekeloos wees nie, soos jy sê. Dis heeltemal so. Onthou, die fokus is nie dat geld 'n probleem is nie. Die fokus is wie is die bron. Dit is die fokus. En wat is jou motief rondom dit? Waar lê die skat? Want soos hy sê, as jou fokus daar's my voorsiening, dan het jy 'n probleem. Want God moet jou voorsiening is. Ja. Want as God jou voorsiening is, dan of jy geld het en of jy nie geld het nie, dat is 'n merk. Maar Want jou voorsiening is vas. ek sal net sê, mens moet dan nie sê, ja, die Here sal voorsien en dan Ja, dit party mense ja, gaan dan net roekeloos aan die, soos ek sê, Ja. die Here het ook aan jou daai, vir jou verstand gegee, verantwoordelikheid gegee om te besef, maar hoor eens luister, ek het nou X bedrag, en, dit is verseker, onthou jy's 'n rentmeester. ja, En as jy ook vat daai gelykenis oor die talente. Elkeen het die talente gekry, maar hy moes rentmeesterskap oor hy talente vat. Ek meen, dis aan hom toevertrou, so wat het jy gedoen? So, hulle het gaan werk met dit, en Akko dit verdubbel. Met ander woorde, hy het rentmeesterskap gevat. En dit is maar presies wat ons moet doen in elk geval. Nie net eers met ons finansies nie, met alles wat die Here ons toevertrou. ja, wat het woord afstaan. Ek meen, is jy 'n goeie rentmeester? En ek meen binne jou vermoë. Want dit is so, as jy nie 'n goeie rentmeester is nie, of jy is roekeloos met jou finansies, dan gaan jy nie vertrou met nie. Ek meen, jy kan nie met niks in die lewe, vat nou maar 'n wapen. 'n Wapen moet jy kan hanteer. En jy moet die verantwoordelikheid en die risiko daarvan besef. Maar jy kan nie 'n gelaaide wapen vir 'n babietjie gee nie. Of vir 'n kleutertjie en gaan sê speel koues en kroeks. Maar 'n volwasse persoon wat die nodige kennis en agtergrond het van dit, kan ook nie eers een vir 'n volwasse gee wat nie weet om met 'n wapen te werk. Nou, God gaan nie net vir jou 10 miljoen rand gee, maar jy kan nie met 100 rand werk. Gaan ons so wys wees, Ja, of toevertrou. So, dit is so, rentmeesterskap. Nie rykdom en ook nie armoede op sigself is 'n waarborg van geestelikheid nie, maar 'n rein hart. En dit moet jy ook verstaan voordat ek verder gaan. Daar is baie keer 'n miskonsepsie dat as iemand ryk is, dan is hy van die pad af. So om 'n goeie Christen te wees, moet jy eintlik arm wees. Daar so party mense het so persepsie wat hulle volg. Dit is nie waar. Niks met ryk of armoede. Jy kry ryk mense wat lief is vir die Here. Jy kry ryk mense wat die Here nie ken. Jy kry arm mense wat lief is vir die Here. En jy kry arm mense wat God glad nie wil ken. Waar ek sê baie van hulle blameer God. So, daar's nie 'n daai status bepaal nie jou redding. So dit wil ek vir julle net sê. Maar 'n rein hart. 'n Rein hart. 'n Lewe wat van gehoorsaamheid aan God getuig. Deur die hele verloop van Jesus se bediening vind ons net by een geleentheid in Matteus 19:21 waar hy iemand beveel om sy besittings te verkoop en dan te kom om hom te volg. Hy sê aan hierdie ryk jong man, as jy volmaak wil wees, gaan verkoop jou goed, gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê en kom hier, volg my. Want wat toets die Here wil? Dink jy die Here wil hy moet net al sy goed verkoop en hom volg? Of dink jy die Here Jesus het geweet daar's 'n motief om aan te spreek in hierdie gedeelte? Dit gaan oor die motief van sy hart. ja, Want hy kon nie sy besittings, wat sê, as jy volmaak wil wees,
Want die Here het geweet, want hy het alles vertel wat hy gedoen het, hierdie ouens wat gedeelte lees. Maar die Here het geweet, hy het daai besittings liewer as wat hy God het. En toe hy sê, alright, verkoop daai volg my, sê nee, dis te moeilik. Dis te swaar. Want daar wat is die motief in sy hand. In hierdie geval was die rykdom van hierdie jong man sy afgod, wat meebring dat Jesus nie volkome koning van sy lewe kon wees nie. Jesus sê vir hom, verkoop alles en kom dan hier en volg my, omdat hy hom toets om te sien of hy bereid sal wees om God sy bron te maak. By ware bekering moet ons bereid wees om totale beheer van ons lewe aan Jesus oor te gee. En uit hierdie verhaal is dit duidelik dat hy nie bereid was om dit te doen nie. Vers 22 sê hy, maar toe die jongman die woord hoor, het hy bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Ons moet net daarop let, dat baie mense wat minder besittings het, ook aan hierdie probleem skuldig mag wees. So baie mense kom tot bekering, maar hulle weier om hulle tiendes aan God te gee, omdat hulle nog nie tot besef gekom het, dat die geld op sigself nie hulle bron is nie, maar dat God hulle bron is. Die geld in hulle sak is sterker as hulle vertroue in God. Tiendes is nie 'n saak van geld nie, maar 'n bewys dat ek God my bron gemaak het. Dit is 'n uitdaging waar ons gierigheid en vrees oorkom. God soek gehoorsaamheid van ons, ongeag wat dit kos. Dit bring ons by die vraag, mag ons dan nie besittings hê nie? In albei testamente gee God aan ons die reg tot besittings, besittings wat hy ons sal gee wanneer ons eers geleer het om hom eers te stel. Paulus som dit op in 1 Timoteus 6:17 tot 19. Beveel die rykes in die teenwoordige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie, en ook nie 'n hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie, maar op die lewende God wat ons alles ryklik verleen om te geniet, dat hulle goed moet doen en ryk wees in goeie werke, vrygewig, mededeelsaam, en vir hulle 'n skat weglê, 'n goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ewige lewe kan verwerf. Wanneer ons in Suid-Afrika hierdie woorde lees, skuif ons hierdie woord oor na die baie rykes toe. Maar God praat hier met ons wat ook gemiddeld is ten opsigte van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Ons gemiddelde standaard is uiters ryk in vergelyking met baie ander mense. Dis daai soos wat die Here sê, sit my eerste. Die eerste koninkryk van God en dan sal ek vir alles toevoeg wat jy nodig het. Hoe sê ek altyd, wat nie, hy sal in jou behoeftes voorsien nie, in jou begeertes nie. Ja. So, maar hy sal vir jou alles kan gee, dit wat jy nodig het. So as ons na Abraham kyk, en na Job en baie ander Bybelfigure, sien ons God se voorspoed wanneer ons hulle lewe naspeur. Dan sien ons dat God vir hulle alles was. God se seën op ons rykdom moet altyd gesien word ten opsigte van ons gewilligheid om aan ander mense wat nie het nie, as ook aan God se werk te gee. Die sleutel in Jesus se waarskuwing in Matteus 6 vers 19 is die woord vir julle of for yourself. As ons besittings net
vir onsself opgaan? Is ons selfsugtig en is dit verkeerd voor God? So baie Christenhuisgesinne sit met voertuie en ander oortollige goed wat hulle nie regtig nodig het nie. Die uitdaging is om hierdie voertuie en goedere aan mense te gee wat 'n behoefte daaraan het. So Jesus gaan verder in Matteus 6 vers 20 met die woorde: Maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie. Dit is moontlik dat skatte beide op aarde en in die hemel geld of besittings kan insluit. Wat Jesus hierso sê, is dat ons 'n belegging moet maak in sy koninkryk, wat beteken volgens sy sisteem en nie in die wêreldse koninkryk nie. So wanneer jy goed doen aan ander mense, versamel jy vir jou skatte in die hemel, waar jou belegging veilig en gewaarborg is. Paulus leer ons in 2 Korintiërs 8 vers 14 tot 15, maar dat volgens gelykheid julle oorvloed in hierdie tyd hulle gebrek kan aanvul, sodat ook hulle oorvloed julle gebrek kan aanvul en daar gelykheid kan wees. Soos geskrywe is, hy wat baie gehad het, het nie te veel gehad nie, en hy wat weinig gehad het, het nie te min gehad nie. Spreuke 19 vers 17 sê Salomo, wie hom ontferm oor die arme, leen aan die Here, en hy sal hom sy weldaad vergeld. Hier sien ons dat God self sal voorsien aan diegene wie sy hand oop is om aan diegene te gee wat tekorte het. So, net so vandag stil staan. Julle nou al gedink, as almal wat nou so superryk is, daai geld moet gee aan mense wat nie so bevoorreg is. Maar dat die superryk is nog steeds superryk kan wees, en alles koop wat hulle wil hê. Maar daai geld wat hulle nou nie kan gebruik, deel dit uit. Dan dink ek, jy sal nie regtig amper armoede wees nie. Ja. Daar's genoeg. Want die groot ding is, die gap word net al groter. Arme mense word al hoe armer, maar die ryk mense word ryker. Want ek met daai ouens het 'n sisteem wat geld maak. En as jy nie 'n sisteem het wat geld maak nie, maar jy het genoeg om van te leef, dan bly jy so. Maar soos dat goed duurder word, so word jou lewensstandaard net moeiliker en moeiliker. Maar daai geld wat moeiliker raak en wat jy meer moet spandeer en alles, dit gaan net opboond. So die gap, ek wil amper sê, iemand het nou die dag gesê, daar is amper nie eens meer 'n middelklas. Ja, Nee, ek wil dit vat in die woord aan. So, Of net die rykes, of die armes. En dit is, die rykes baie, nie almal nie, maar baie van die rykes betaal nie alles nie. Die armes betaal nie, want hulle kan nie. En die middelklas oudjies, voel dit vir my, is partykeer die ouens wat, jy moet aanhoudend maar net bly betaal, en dan is dit maar, as jy nou wanbalans. As jy na God se sisteem hier kyk, as die superryke mens in hulle oorvloed, nie in hulle behoefte nie, in hulle oorvloed, gee aan die ou wat 'n behoefte het, dan sal die ou wat 'n behoefte het, nie te min hê, maar die ryk ou sal nie te veel hê. Dit sal 'n balans veroorsaak. Elkeen gaan genoeg hê om Ja. te kan leer. So in Galasiërs 6 vers 8 tot 10 praat Paulus weer oor liefdadigheid. Hy wat in sy vlees saai, sal uit sy vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees die ewige lewe maai. Laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie.
Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Met hierdie stelling sê Paulus dat ons na geleenthede moet soek om aan ander mense goed te doen. Met hierdie gesindheid saai ons in die gees en maak ons vir ons skatte bymekaar wat in die hemel is. Jy belê dus as te ware jou rykdom in 'n plek in die hemelse koninkryk, waar niks jou belegging kan affekteer nie, omdat God die een is wat daar regeer. Dan sê Jesus iets radikaals in Matteus 6:21, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Met ander woorde, jou skat sal of wêrelds of hemels wees. Dis onmoontlik om jou hart hemels te maak en jou besittings aards. Wanneer dit gebeur, is die persoon wat hieraan skuldig word nog nie bekeerd ten opsigte van rykdom en besittings nie. En ek moet vir julle sê dat hierdie is 'n fyn lyn. Want alhoewel jy rentmeesterskap moet vat oor iets, kan jy nie heilig wees op 'n ding. Ek kan onthou, ek het eendag by 'n maatjie gespeel en die tannie het klomp ornamente. Jy moet kyk, jy kan amper nie loop en beweeg in die huis nie. Daar's net ornamente die hele wêreld vol. En ek weet op 'n kol, ek weet nie of alle klein seentjies so is nie, maar ek het ons harte daarso en ons stamp die tafel wat hier goed is en daar val goed om, gelukkig niks gebreek nie. Maar daai vrou het mal gegaan. Sy het vir ons daar uitgeskel, wat ninne breek hierdie heilige voorwerp. En ek meen, dit is beeldjies en nouwertjies en, ek kan nie eens onthou nie, maar dit is seker porselein goed, die hele huis. So, en as jy nou hierdie stuk vat, daar waar jou skat is, daar gaan jou hart is. So vir haar was dit nie net aardse gemors nie. Vir haar was dit die belangrikste ding wat sy besit het. En haar hart was daar om dit te beskerm met alles in haar lewe. Nou ek sê nie, moet al jou goedste gaan breek en verniel en dis glad nie wat ek vir jou sê. Maar hy sê, daar waar jou skat is, daar gaan jou hart wees. Ek meen, kom ons sê, die kind loop nou met, jy weet, allemaal grootjies se piering en hy bring vir jou die tier en sy voet daar vas en daar val hy piering kopje als in sy kanon en daar is allemaal grootjie nou stikke. Nou as jy mal gaan, oor die kopje die piering van 'n dooie ouma grootjie, die arme kind se kop afbyt, vir 'n ongeluk, dan het jy 'n probleem, want dan is die waarde van daai goed baie hoër as 'n kind vir lewe of enigiets. Dan lê jou skat daar. Nou ek sê nie die kind van die piering vat net gaan stik en gooi en vandalisties wees nie. Maar in 'n ongeluksituasie het daai piering en daai koppie van 'n grootjie geen waarde nie. Beteken niks. Daar is meer waarde in die siel van 'n kind om te sê, wie wat, sy ongeluk is reg. Dit was kwaai, ek meen, dit is dalk iets die sentiment of wat ook al, maar is fijn. Daar is nie waarde daar. So, het is nie verkeerd om sentiment te hê aan goed nie. Of Weet jy nie, dit weer eens, alles kom neer tot die motief van jou hart en die waarde wat jy daaraan kom. As enige iets wat sentiment het vir jou, meer waarde het as die Here, of as die beginsels van die koninkryk, dan is dit 'n groot probleem. ja, mens kan eerder seker sê dit is vir jou, ek bedoel soos byvoorbeeld
in ons huis is daar oudhede wat van my pa afkom, nee. Ek bedoel, en hoe kan ek sê, dit is net vir my, dis my special, laat ek het so sê. Dis nie, wat ek sê, okay, as dit weesgebronne nie dit beskadig het of gesteel het of wat ook al nie, dit sal nie lekker wees nie, maar dit gaan nie die einde van die arbeid wees nie. Ek bedoel so, dit is net, ek bedoel, ek kan nie in laai graf doen nie. Ja, maar dis wat ek sê, daar is nie 'n fout met dit. Net soos daar nie 'n fout is met geld op sigself. Ja. Ek meen, as ek nou oupa Grootjie se geweer geërf het, of soos daai geweer wat oom het, dis kwaai. Dis waarde daaraan, daar's 'n storie aan, alles Ja. wat daar. Ja. So, dit beteken nie, ja, okay, hierso sê die mens my ding weg, nee, ek weet, dis wat dit is. Maar daai ding kan nooit meer waarde hê as die Here nie, of bo 'n skat in die koninkryk gestel word. Want as jou hart aan daai ding verkleef is, dat dit die alfa en die omega vir jou is, dan het 'n probleem. Ja, soos ek sê, dit moet meer iets wees wat net vir jou, dit is special en dit spesiale Dis als onthou, spesiale memories en, dis als van. ja, Maar hulle het eintlik gesê wat sê nie vir jou heilig raak. ja, En sodra jy heilig is oor daai ding, dan raak dit 'n probleem. Want hoekom wil jy heilig wees oor 'n ding, oor 'n aardse ding. oor 'n aardse ding? Alright. So, let op die orde, die skat, dan die hart. Die plek waar jou skat versamel, dui op die plek waar jou hart is. As ons skatte in die hemelse koninkryk gaan begin belê, sal ons harte ook op hierdie koninkryk gerig wees. Daarom sê Paulus in 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 7, maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai. Wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorneem. En sien julle weer daar, kom die hart voor. So, wat gaan die binne in jou hart aan? So, hoe lyk ons hart met betrekking tot ons besittings? Is ons by mekaar makers, of is ons gewers? So, dit is nou maar wat jy moet sê. Wil jy ophoop, of kan jy weggee? En wat beteken dit om te gee? Om te gee is baie maklik, as jy dit vat net wat jy nie nodig het, wat oortollig is. So, kom ons vat nou maar weer die skoene. Jy het nou, ons het 3 of 4 of 5 paar skoene, maar jy dra net op 'n gegeewe tyd, ons het 2 of 3 paar. Nou, ek meen 'n werkspaar, 'n kerkspaar en 'n casualpaar, whatever. Nou kom daar iemand wat geen skoene het, maar jy het 'n paar skoene in jou kas. Dan gee jy daai paar skoene weg. Daai skoene gaan jy dra. Soos iemand wat horde pakke klere daar gehad het, wat hy nie meer dra nie. Dan kom jy dit nou. Vir wie? Beteken niks. Gee dit weg. Want as iemand dit kan gebruik, dan is dit. Want dan beteken dit, daai behoefte word gevul. En as almal daai selfe stelsel vat, dink net hoeveel behoeftes sal gevul word. So dan op 'n kol elimineer jy eintlik die behoefte. Ek meen, hy sê daarso in die vroeë kerk, dan praat hy iets van almal het alles gemeenskaplik besit. Nou, ek weet daar's mense wat erg op hol gaan in allerhande teologie amper begin met dit. Maar waaroor het dit gegaan? Daai stukkie oor die grond, julle ken mos Ananias en Safira. Ja. Weet jy wat? Daar's mense wat ernstige behoefte het of 'n ding hierso. Daai tyd kom ons sê ek het 'n stuk grond gedoen met niks met dit. Okay.
Hoekom het ek dit? Ek gebruik dit nie. Dus gee dit. En daar word 'n behoefte vervul. So jy sê, as almal daai ding volg, dan ek meen, elke bietjie ekstra, elke dingetjie, net 'n gaatjie. En dan word dit so verval. Want ek meen, as daai persoon nie 'n baadjie het nie, jy groei uit jou baadjie uit, daai baadjie gaan soem toe. Daai persoon hoef nie meer koud te kry nie, daai persoon hoef nie daar geld te vat wat hy sy brood moes gekoop het, om 'n baadjie te gaan koop nie. So jy verstaan, as almal dit doen, dan elimineer jy eintlik die probleem. Ek weet in die begin was dit moeiliker, want nou voel 'n mens, jy het nou betaal vir die ding, nee. En dan voel jy maar, kan jy nie om verkoop, weet om dan net iets terug te kry. En so in die begin was dit half, en totdat jy begin het om meer om te gee. En toe dit begin, dit toe makliker begin word. Nee, ek bedoel so daar, ek weet in die begin was dit vir my moeilik, toe ek vir die eerste keer begin het om dit. En dis tweeledig, nee. Dis gewoonlik vir iemand in die begin moeilik om dit te gee, en ook is dit baie keer vir mense baie moeilik om dit te ontvang. Jy weet, ek praat van, weet wat, hier is jou baadjie. Dan sê jy, nee, ek kan dit nie vat nie. Maar ek het eintlik 'n baadjie nodig. Dit is baie keer tweeledig. En ek weet nog wat dit is, omdat ons Afrikaners dalk 'n spesifieke mindset het nie. Maar eintlik moet dit nie so wees nie. Want as ek iets vir jou wil gee, ek sou nie gegee het as ek dit nie wou gee. Maar as ek dit gee, dan vat dit. En as jy iets wil gee, is reg. As jy dit verstaan, want ewe skielik, as jy wil gee, dan is dit jou blessing, jou skat, wat jy gee. Jy maak vir jou skat met mekaar in die hemel, want jy pas jy dit toe. So, hoekom gaan ek nou vir jou sê, nee, los dit. As jy hoor wat ek sê. Ja. En ek sê nou nie, want jy kan ook nou aan die ander kant gaan, waar mense hulle plek in die hemel nou wil koop. En dit gaan ook nie werk nie. So, ek meen, die motief van die hart is nog steeds die sleutelpunt van hierdie hele ding. Want jy kan ook nie sê, jy's okay, van môre af gee ek elke dag iets weg. Maar dan gaan ek reg uit jou mond. Kan ek julle sien nie, hoe gee ek weg. So, Ja, jy moet. Ek kan nie draai wat Moenie die dit van tafel nie. moet dit nie doen nie. As jy by wil, daar is mense wat op hol gaan met dit of dit glo dit. Dis nie wat dit gaan oor die motief van jou hart. Alright, punt nommer 2. Net een visie. So een skat, een visie. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. So hierdie is ook 'n kwaai ding. Hier word die oog die illustrasie van die hart. Wanneer ons hart, wat ons geestelike oë is, verlig is, sal ons hele liggaam vollig wees. 'n Oog wat nie reg is nie, dui op 'n gefokusde hart, waarna daar in Engels verwys word as single-mindedness, wat dui op 'n persoon wat nie dubbelhartig is nie. As ons hart gefokus is om 'n gewer te word, dan sal die begeerlikheid van die wêreld ons nooit kan beheer nie. Die feit dat baie mense in die wêreld arm is omdat al die rykdom slegs aan 'n klein groepie behoort, wat hulself verryk, en dink dat dit hulle toekom, omdat hulle daarvoor gewerk het. 'n verkeerde oog dui op 'n selfsugtige lewe. So met ander woorde, hoe kyk jou oog? As jou oog
nie behoefte raak sien nie, as jou oog nie raak sien om te gee nie, dan sê uiteindelik dan gaan jy donker wees, want dan kan jy nie skat in die hemel maak. Maar as jou oog verlig is, dan sien jy die skat in die hemel raak. As jou oog verlig is, dan kan jy sien die behoefte raak. En so dit is hoe dit werk. Jou oog en jou skat. En dan net een meester. In Matteus 6 vers 24 praat Jesus van net een meester. Niemand kan twee here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Let wel op die woordjie dien. Net soos ons nie te gelyke tyd ons skat in die hemel en op die aarde kan hê nie, kan ons ook nie twee here dien nie. Die woord heer in hierdie konteks verwys na 'n heer-slaaf verhouding. En 'n slaaf is iemand wat totaal afhanklik is van sy heer. Johannes Calvin sê, where riches hold dominion of the heart, God has lost his authority. So die persoon wat Jesus sy Heer gemaak het, kan soos Paulus in 1 Korintiërs 10 vers 31 sê, of julle dan eet of drink of enigiets doen alles tot verheerliking van God. Ons kan nie God en besitting met dieselfde energie dien nie. As ons na die wêreldse dinge soek, sal ons harte in die wêreld wees. Maar as ons na die hemelse dinge soek, sal ons harte met God verenig wees. Die feit dat Jesus sê dat ons nie God en Mammon gelyk kan dien nie, beteken dat ons die keuse moet maak wie ons wil behaag. En julle sal ook sien, mense wat se fokus geld is. Dis alwaaroor hulle praat. Hulle eet, slaap, drink, geld. Kan dit dadelik agtersien. Hulle hele funksionering is rand en sent. Ag nee, dit is te duur. Ag nee, weet jy wat, ons kan nie hier nie. Ag weet jy wat, ek maak nie genoeg daar nie. Wie wat nie soveel uitgee. So alles, hulle sien hulle hele lewensbril in rand en sent. Alles het 'n waarde. En dit word gemeet aan rand en sent. 'n gewer, worry nie. Want jy soek die behoefte. Want jou fokus is nie rand en sent. Want as jou fokus rand en sent is, dan het alles 'n waarde. Kan nie die ding breek nie. Want dit is R2. Jy kan nie daai ding vat nie. Dit is R10. Moenie daai ding beskadig nie, want jy weet daai ding het dan 'n waarde. Jy sien, as jy daai funksionering weet, waar lê jou fokus? Jou fokus lê by die rand en sent, by hierdie mammon, by hierdie aardse dinge, aardse besittings, skatte op die aarde. Want dan het ewe skielik, het alles vir jou waarde op aarde. Maar as jou skat in die hemel is, en jou oog is reg, dan het actually niks op die aarde enige waarde nie. So, kom ons sê daai ding is R10. Wat maak dit saak? As ek dood is nie my R10. So, kom ons sê hulle vat daai ding. Is dit ook fyn? Want daai ding is hier, ons sit ons koppies daar. Uit 'n plek en dit is nodig, maar hy het nie vir my waarde nie. Ek koppel nie waarde aan daai ding, maar koppel waarde aan die woord. Koppel waarde wat hierin gestaan, wat die Here vir ons sê. Want hier lê waarde, hier sê ewigheidswaarde. Daai ding is tydlik, ek kan daai ding gebruik net so lank as wat ek leef,
of solank as wat hy hou. Maar buiten dit, wat gaan van hom word? Om die waarheid te sê, kom ons sê, hulle smy dit weg. Dan sê hom, dan moet hy aan kry. So, alhoewel hy dalk in 'n aardse riem waarde het, kan jou ewigheidswaarde nooit aan daai ding gekoppel word. Dis 'n stupid voorbeeld. Ja. Maar dan kan nie, Ek bedoel nie, ek beamoen nie dat ek wil van party stem saam, dat die ding is niks werk. Maar jy verstaan, dit gaan alles oor hoe jou oog kyk. Waar lê jou skat? Waar lê die ding? Ek wil amper vat nou oom se Land Rover, ek weet om like hom kwaai. Maar as hy vir hom meer waarde het as God, dan is daai 'n probleem. As my kar meer waarde het as God, daai kar hels probleem. Maar as daai kar al 'n genietige kar, al like hom nou Land Rover, maar dis 'n tool om van punt A na punt B te kry. Dis fyn, as geen niks fout daarmee nie. Dis ook nie sonde nie. Maar sodra hierdie hart daai ding bo sit, dis wat die probleem lê. En dis so met jou geld. As jou miljoene hoër raak as God, dan raak dit 'n probleem. So dit gaan alles oor die motief van jou hart en hoe jou oog kyk. As jou oog daai ding sien en dit is vir jou waarde, meer waarde as God, is dit 'n issue. So dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor daai se probleem nie. Maar ek bedoel, dit is ook nie verkeerd om nie net roekeloos te wees nie, so sê net maar, ek vat nou daai dingetjie. Ek bedoel, as hy gebreek het, of as hy beskadig is, ek bedoel, moet hy vervang word. Ek bedoel, so, in die eerste plek, probeer kyk dat jy, ek bedoel, hom oppas. Ek bedoel nie net, ek bedoel, daar is dit ook nie, want ek bedoel, daai R10 wat hy nou miskien werd is, ek bedoel, moet jy weer 'n R10 uithaal, wat jy nie nodig gehad het om sou. Ek dink nie, dit is my ook, dit is dan nou nie verkeerd om dan te sê, of dit is dan nie om te sê dat jy dit meer waarde daaraan nie, maar ek bedoel, jy pas ook toch op wat jy het. Nee, dis verseker, dis ek sê, onthou net, dit is 'n ding wat nie verwar moet word nie. Hierdie gaan oor motief en waar lê jou waarde? Waar lê jou hart? Maar aan die rentmeesterkant beteken dit, ja, jy het nou die ding gekoop vir R10, want hy het 'n doel om jou glasie daar te sit alles. Maar om hom nou te koop en dan vat ek nie, want ek hou nou nie maar meer van hom nie, want ek sou moeg voel. Nou slat ek hom die stikkend. Dis ons verkeerd. Want dan het ek nie respek of kyk nie na daai goed. Dis nie goeie rentmeesterskap. Dan kan ek eerder die ding vat en vir iemand gaan gee wat 'n behoefte daaraan het. So daar's 'n rentmeester komponent wat verseker geld, maar al is jy 'n rentmeester oor die ding, kan die ding nie vir jou meer waarde begin kry as God. Hy kan nie vir jou meer werd word nie. Jou oë kan nie net gefokus word op hierdie aardse ding. Ja. So, daar is 'n rentmeesterskap, maar ook jou skatte moet in die hemel wees. So mense moet dit net reg verstaan en reg uitwerk, want veral as dit kom by rand en sent en daai goed, dan raak mense baie maklik teen mekaar. Want baie maklik raak dit jou besittings, jou goeders. En jy vergeet, weet jy wat, ek kan weggee ook. Dit wat oorvloed is by my, saai dit, deel dit. Ja, en alles wat ek het, behoort eintlik aan God. Ek bedoel, ek is net die rentmeester daarvan. En So,
vir God vra hoe om dit te bestuur, hoe So, om as dit al daai goed in balans is, en jou fokus en jou motief van jou hart is reg, dan is dit issue. Dan kan jy kar ry, dan kan jy R10 koustukkie hê, of wat ook al die werk is. of 'n 50 een wat jy Wat ook al, dan is dit fine. Daar's nie 'n probleem met dit. Ek meen, Abraham was 'n ryk man gewees, sê die woord. Job het nadat hy alles en hy het God vertrou was, ek meen, hy sê, die Bybel sê, hy was die rykste man in die ooste. So, hoekom sal God dan vir baie goed gee? Maar Job se fokus was nie sy kamele en sy skape en sy beeste, al sy goed nie. God was die belangrikste. Ja, So, daar's nie 'n probleem, en dis wat mense moet vra, God het nie 'n probleem met jou goed nie. God het 'n probleem, wat maak jy daarmee? En wat se prioriteit het daai goed in jou lewe? Ja. En ek meen, as hy vir iets gee, gaan dit maar jy aanbid dit wat hy vir jou gee, meer as jy hom aanbid, dan nee, daar's ons nou nie 'n balans daar. Ja, gaan dit oor jou goed of gaan dit oor God?